Hallo maats, dit is so lekker vir my om met julle te gesels en te weet, julle is aan die ander kant van daai kamera reg om kinderkerk te kyk. Hierdie video vandag is bedoel vir jou om 'n lekker tyd te hê saam met Jesus en hom beter te leer ken. Maar dit is ook 'n lekker tyd vir jou om te speel saam met die groot mense in jou lewe. So pappa en mamma, oupa of ouma, wie ook al daar saam met julle is, julle moet hierdie kyk saam met die kinders. Dit is belangrik dat julle hierdie video saam beleef en saam sien wat God vir julle wil leer. Geniet die video. Hallo maats, ek hoop dit gaan goed. Vandag gaan ons leer oor Dawid en hoe hy vir Goliat oorwin het. Dawid was baie lief vir die Here en hy was slim. Maar Dawid het oomblikke in sy lewe gehad waar hy moes braaf wees of was hy 'n bietjie bang. So maats, dis okay om braaf te wees. Al is jy 'n bietjie bang. Gaan kry gou julle blokkies en kyk of julle ook so groot Goliat soos ons kan wees. Kom ons kyk na 1 Samuel 17. Dawid was 'n skaapwagter. Hy moes sy pa se skape oppas. Eendag het Dawid se pa hom gevra om kos vir sy broers te vat. Nou maats, raai wie sien hy toe? Ja, vir Goliat. Nou Goliat was massive. Weet een van julle dalk hoe groot Goliat was? Hy was amper 2.4 meter lank. Dis huge. Kom ons kyk gou na die prentjie om te sien hoe groot hy was. Nou maats, Goliat het vir Dawid gelag. Hy het gedink, hoe kan hierdie klein seentjie teen hom kom beklei? Kom ons lees gou wat se 1 Samuel 7 17 vers 45. Dawid sê vir Goliat: "Jy kom teen my veg met swaard en spies, maar ek kom veg teen jou in die naam van die magtige Here, die God van Israel, met wie jy gespot het." Nou maats, daardie dag het Dawid vir Goliat verslaan met slegs 'n slingervel en 'n klippie. Al was hy klein, was hy braaf. Hy het op God vertrou om hom sterk te maak. Kom ons bid gou saam. Dankie Here dat U ons elkeen braaf maak wanneer ons op U vertrou. Amen. Dawid is 'n brawe seun wat skape oppas. Vir hom sien geen leeu of beer kans. Met slingervel en klippies sal hy teen hulle veg en as daar die klippies hulle tref, draf hulle vinnig weg. Dawid is die jongste met 7 ouer broers. Hulle stuur hom altyd weg. Totsiens, kies jou koers. Toe kom daar 'n nare man, so groot soos 'n rots. Almal noem hom Goliat, die Filistyne vegter trots. Hy skel en skree, jy sien net spoeg wat spat. Kom veg teen my, bulder hy. Ek vee jou vinnig plat. Dawid se broers is soldate wat moet hoor hoe Goliat daagliks met sy stem hul soete rus verstoor. Hul pa gee Dawid opdrag: "Vat vir jou broers wat veg hierdie lekker brood en kaas. Hulle is al lank weg." Daar gekom hoor Dawid die reus se vreeslike geskree. "Dis nie reg nie," dink hy terwyl hy vir almal kos gee. "Ek sal teen hom veg," besluit die kleine skaapwagter. Hy is nou klaar met sulke verskriklike baklei teater. Dawid stap toe af tot onder by die stroom. Hy tel 5 gladde klippies op en oefen teen 'n boom. Hy stap toe nader na die groot Goliat reus wat vir hom lag. "Mannetjie, ek slaan jou op jou neus." Maar Dawid vat sy slinger en sit 'n klip daarin. Hy swaai die slinger in die ronde dat dit vinnig begin spin. Sy arm swaai en die klip skiet daaruit. Dit tref 'n Goliat teen sy kop en hy val plat in die spruit. Nou is die groot Goliat finaal verslaan en plat deur 'n jong, brawe seun wat glad nie nonsens vat. Goliat sou nooit weer vir God kon vloek of lag. Dawid word later koning met God se hulp en krag. Baie dankie dat julle as gesin of as groot mense en kinders saam gekyk het na hierdie video. Dis my gebed dat die Here julle sal seën. Onthou by Kerksondermure wil ons seker maak ons groei saam as mense wat die Here liefhet en die Here dien. Daarom kan jy my as dominee by die kinderbediening enige tyd kontak
My e-posadres is gvisser@ksm.co.za. Sien julle volgende week.